Dis weer die begin van 'n nuwe jaar. En ek het 'n spesiale gedagte daar uit Jakobus 4 vers 6 en 7 wat ek met jou wil deel. Ek wil die tema maak van hierdie oordeenking wat die nuwe jaar inlei: afhanklikheid van God. Daar in Jakobus 4 vers 6 en 7 staan nie die woorde: "Maar hy, dis God, gee groter genade. Daarom sê hy: God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade." Ek dink nie daar's iets waarvan ons vir jaar meer afhanklik is en gaan wees as die genade van God nie. En hier is 'n woord wat baie duidelik vir ons in Jakobus 4 vers 6 sê: "Maar hy gee groter genade." Eerstens is ek so bly om te weet God se genade is nie net groot nie. Ek is so bly Jakobus sê net baie groot nie. Hy sê dis groter genade. God gee groter genade. Dit beteken as my nood so hoog is, my sonde so hoog is, as my smart so hoog is, God se genade is altyd groter. Altyd meer as my krisis, my stryd en my swaar kry. Maar dan is daar 'n voorwaarde. Hy sê hy weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Hierdie is 'n wonderlike woord vir die wat nederig is, maar is 'n ontstellende woord vir die wat hoogmoedig is. Die woordjie nederig is beteken letterlik iemand wat besef hoe afhanklik hy van God is, wat weet dat hy sonder God niks is. So daardie ou liedjie van Koos Du Plessis sê: "Wat ek is net genade. Wat ek het, is net geleen." Jesus se woord is so duidelik hieroor. Hy sê daar's 'n kwalifikasie, daar's 'n voorwaarde vir genade. Baie keer sê ons genade is onvoorwaardelik. Maar hier is duidelik daar's 'n voorwaarde vir genade. Hy sê hy gee genade aan die nederiges, maar die hoogmoediges weerstaan hy. Nederigheid, sê ek weer, beteken om te besef hoe afhanklik ek van God is. Vir hulle is daar groter genade. Maar vir die hoogmoediges, die wat arrogant is, die wat vergeet dat sonder God is hulle niks nie, wat groot raak in hulle self, wat verwaand raak, hulle word gediskwalifiseer. Die Bybel sê God weerstaan die hoogmoediges. En in die grondtaal is dit baie sterk woord, is 'n militêre term wanneer 'n aankomende vyand weerstaan word deur die oppositie. As God my oppositie word, as God teenoor my staan, as God my weerstaan, is ek 'n maklike slagoffer vir die vyand, vir enige iemand. En daarom is dit so belangrik aan die begin van hierdie jaar, wil ek dit op jou hart druk, dat ons opnuut sal besef, sonder God is ons niks. Sonder hom kan ons niks doen nie. Waak teen arrogansie. Die probleem is dat wanneer 'n mens baie keer seëning ontvang, goeie talente het, as het met jou goed gaan, vergeet ons dikwels hoe afhanklik ons van die Here is, dat ons sonder hom niks kan doen nie. En as God sy rug op my draai, is ek 'n wanhopige, hopelose slagoffer vir die vyand. Dis waarom vers 7 sê: "Onderwerp julle dan aan God. Weerstaan die duiwel en hy sal van julle af wegvlug." Die duiwel is nie bang vir arrogante mense nie. Hoogmoedige mense, verwaande mense kan nie staat maak op die beskerming van God nie. Die duiwel loop hulle plat. Daarom sien jy kort hoor van bekende, beroemde mense, mense wat besonder begaafd is, wat die onderspit gedelf het, wat teen een of ander aanslag van die vyand neergevel is, of het nou versoeking is, of het nou geld is, of het mag is. Mense wat arrogant raak, kan nie aanspraak maak op die beskerming van God nie. Dis hoekom hy sê in vers 7: "Onderwerp julle dan aan God." Antwoord, besef dat sonder hom ek niks is nie. Sonder hom is ek weerloos. Ek is afhanklik van hom. Onderwerp julle dan aan God. As jy dan die duiwel weerstaan, sal hy van jou wegvlug. En ek wil hê jy moet hierdie jaar onthou, hoe laer jy buig voor God, hoe hoër kan jy staan teenoor die duiwel. Hoe meer afhanklik jy van God is, hoe meer sal die duiwel vir jou vrees. En daarom wil ek jou oproep om hierdie woord te onthou vir die res van die jaar. Hy gee groter genade. Maar hy sê, God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Onderwerp jou dan aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van jou af wegvlug. Mag jy sy guns, sy seën en sy genade in hierdie jaar ervaar. Ons het sy genade meer nodig as enigiets anderste. 'n Baie geseënde, wonderlike jaar bid ek jou toe.